Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 304 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. Ons is nou besig met die Heilige Quran, by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful, die barmhartige, die genadige. Episode 304, hoofstuk nummer 22, die bedevaart, Surah 22, Surah Al-Hajj, the pilgrimage. Afdeling 2 van hoofstuk nummer 22, sekerheid van goddelike hulp. En tussen die mense is daar ook diegene wat Allah weifelend aanbied. As dit met hom goed gaan, is hy tevrede. Maar as 'n beproewing hom te beurt val, keer hy kop vooruit terug. Hy verloor hierdie wêreld en ook die hiernamaals. Dit is 'n duidelike verlies. Hy roep buiten Allah daardie dinge aan wat hom nog skade, nog voordeel kan bring. Dit is 'n groot dwaling. Hy roep hom aan wie se kwaad nader is as sy voordeel. Voorwaar, boos is die beskermer en waarlik, boos is die metgesel. Voorwaar, Allah sal hom met glo en goeie werke doen, tuine laat binnegaan waar die riviere stroom. Allah doen inderdaad wat hy wil. Wie dink dat Allah hom, wat is hom? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wie dink dat Allah hom vir Muhammad sallallahu alaihi wasallam in hierdie wêreld en in die hiernamaals nie sal help nie? Laat hom op die een of ander wyse opstyg na die hemel en Allah se help probeer dwarsboom. En kyk of sy plan dat waaroor hy toornig is, kan wegkeer. En aldus het ons dit geopenbaar, duidelik tekens en Allah lei wie hy wil. Diegene wat glo in die Jode en die Sabiërs en die Christene en die Magiërs en die heidene, voorwaar. Allah sal op die dag van opstanding tussen hulle oordeel. Sekerlik Allah is getuie oor alle dinge. Nou ons is besig met prostrasie nommer 6 van 15 in die Koran, reg? So ons sal net hierdie lees, dan ons sal presteer, reg? Sien u dan nie dat alles wat in die hemele en op die aarde is, en die son, en die maan, en die sterre, en die berge, en die bome, en die diere, en baie mense aan Allah onderdanig is nie? En baie is dra vir wie die straf geregverdig is. En diegene vir wie Allah verneder, niemand kan hom ophef nie. Voorwaar, Allah doen wat hy wil. So alles in the heavens and the earth, everything prostrates to Allah in ways that we cannot understand. Even the sun prostrates, the moon prostrates, the animals prostrate. That prostration means subservience. They are submitting their will willingly to the Creator. Human beings are the only one who got a free will, a free choice, but everything else is denied. They did not want this great trust. Everyone was offered the trust that means they can have the free will. But they said, no, the free will got a lot of responsibility. So the mountain said, no, we will submit willingly to the Creator. The animals submit willingly to the Creator. The sun and the moon and the stars and everything submits willingly to the Creator. Because they submit willingly to the Creator, they don't be held account of the Day of Judgment. Because they don't have a free will. It is only human beings who got a free will, that whether they will submit or whether they do not submit. So let us now prostrate at this point, which is prostration number 6 out of 15 of the Quran. Allahu Akbar. Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Allahu Akbar. Right. Hulle is twee teenstanders. Wat is die twee standers?
Dit wil sê die gelowiges en die ongelowiges. So hulle is twee teenstanders wat oor hulle hier argumenteer. Vir hulle wat nie glo nie, sal daar 'n gewaad van vuur uitgesny word en kokende water sal oor hulle hoofde gegiet word. Daarmee sal hulle ingewaande en hulle velle verteer word. En vir hulle is daar swepe van yster. Telkens wanneer hulle uit angstigheid wens om daaruit te gaan, sal hulle daarin teruggedryf word en daar sal gesê word, smaak die straf van verbranding. 304, 305. Join me in the next episode, which is episode number 305 van die Heilige Koran. Lekker bly, alhamdulillah.